Geliefde broers en zusters, ons is dankbaar voor die reën wat hier de afgelopen week gevallen het. Ons dank aan allemaal wat schade gekregen het, maar ons dank ook die Heere dat daar geen nieuwe gevallen van COVID in ons gemeente is nie. En ons bid voor diegene wat herstel, voor een spoedige en een volkome herstel. Kom ons, buig ons hoofde in afhankelijkheid en belei in wie sy naam ons hier saam is en ook van wie ons die seën ontvang. Ons hulp is van die Heere wat hemel en aarde gemaakt het, wat getrouw is tot in eeuwigheid en nooit die werken van zijn handen laat vaar nie. Geliefdes in ons Heere Jezus Christus, genade en vrede vir julle van hom wat is en wat was en wat kom en van die sewe geeste voor sy troon en van Jezus Christus die geloofwaardige getuie, die eerste wat uit die dood opgestaan het, die heerser oor die konings van die aarde. Amen. Kom ons sing as lofpsalm, Psalm 107 verse 1 en 18. Ek gaan so reel of wat lees van vers 18, wat prachtig aansluit ook by Psalm 128. Daar stuig, dankzij die gever, die seën maat ten top. Gesaaide en wynstok lewer, hou vrug, oorvloedig op. En ons is baie dankbaar vir dit wat die Heere vir ons doen. Blijf vanoggend weer in die 12 artikels saam ons algemene ongetwijfelde christelijke geloof met die volgende woorden. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jezus Christus sy enige gebore Seun, ons Heere, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het naar die hel, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het naar die hemel, en sit aan die rechterhand van God die Almachtige Vader, waar vandaan hy sal kom om die levendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan die Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergeving van sondes, die opstanding van die lichaam, in een eeuwige leven. Amen. En ons sing Psalm 20 verse 4 en 5 as belydenislied. Thank you.
Ek lees vandag vir ons die wet uit Deuteronomium hoofstuk 5. Ons ken die baie bekende woorde van Moses. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egypte die plek van slavernij bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken die kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik, nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie. Ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. En ons antwoord daarop met Psalm 37 verse 14 en 17. Vader, ons wil u loof en dank dat u ons in hierdie week vasgehou het. Dat u Here troos waar haar pyn is en verlies is, maar dat u ook vir ons uitkoms gee. U weet Here hoe diep mense se lewens geraak word wanneer hulle daagliks veg om oorlewing. Het sy dat die pandemie is en mense wat die virus onderlede het, of net om 'n daaglikse bestaan te maak. En daarom wil ons u dank dat u sorgsame vaderhand oor ons elke dag hou. U gee genesing. U gebruik mense in die proses en ons dankie dat daar mense is wat die werk in hospitale en thuis kan doen. Maar dan ook, Here, hoe u uitkoms gee, hoe u water in die hemel gee, sodat daar vrug op die aarde kan wees, en dat die bekommernis van 'n leë dam, wat voor baie mense lê,
nou verminder het. Ja Heere, U het in Jesus Christus vir ons die lewe gegee. En soos wat U in die natuur vir ons lewe gee, het U vir ons ewige lewe in hom gegee en ons dankie daarvoor. Dat hy die brood van die lewe is, want dat hy ook die water van die lewe is. En ons bid dat U ons sal seën wanneer ons U woorde hoor. Dat U Gees ons verstand sal verlig, sodat ons ook kan verstaan. En dat ons ook deur hierdie woord geïnspireer kan word om te doen wat ons moet doen. Ons erken en bely ons sondes wat afstand tussen ons en U maak. Maar ons dankie dat daar die kloof oorbrug is in Christus. Dat ons nou vrye toegang het om U te loof, te dank en te prys. Hoor ons dan Vader as ons afbid dit wat ons nou nodig het in Christus se naam. Amen. Broers en susters, na hierdie week se heerlike reën het ek het goed gedink om vir ons uit Johannes 7 vers 10 tot 19 en dan 37 tot 44 te lees, ook Handelinge 11 van vers 13 tot 18 en Openbaring 22 vers 17. Al drie hierdie gedeeltes handel oor die Heilige Gees en twee van hulle oor water. Kom ons lees saam Johannes 7 vanaf vers 10. Nadat Jesus se broers na die huttefeest toe vertrek het, het hy self toch ook gegaan, nie openlik nie, maar onopvallend. Die Jode het toe by die feest na hom gesoek en gevra, waar is hy? Onder die feestmenigte is daar baie oor hom gefluister. Party mense het gesê, hy is 'n goeie man, maar ander het gesê, nee, hy mislei die mense. Toch het niemand openlik oor hom gepraat nie, omdat hulle bang was vir die Jode. Toe die feesttyd al halfpad verby was, het Jesus na die tempel toe gegaan en die mense daar geleer. Die Jode was verbaas en het gesê, waar kom hy aan die geleerdheid? Hy het dan geen opleiding gehad nie. Jesus het vir hulle gesê, wat ek die mense leer, kom nie van myself af nie, maar van hom wat my gestuur het. As iemand gewillig is om die wil van God te doen, sal hy weet of hierdie leer van God afkom en of ek uit my eie praat. Wie uit sy eie praat, soek sy eie eer, maar hy wat die eer soek van die een wat hom gestuur het, is geloofwaardig en daar is niks oneerliks in hom nie. Het Moses nie die wet vir julle gegee nie? En toch hou nie een van julle die wet nie. Waarom wil julle my dan doodmaak? Jy is van die duivel beseet, het die mens uitgeroep. Wie wil jou doodmaak? Ek lees tot daar. En dan van vers 37, op die laaste dag, die groot dag van die huttefeest, het Jesus daar gestaan en uitgeroep. As iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is het soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Hiermee het hy na die Gees verwys, want die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees was nog nie uitgestort nie, omdat Jesus toe nog nie verheerlik was nie. En dan lees ek vir ons uit Handelinge 11 van vers 13 af. Dis na die gesig wat Petrus gesien het. Hy het vir ons vertel hoe die engel in sy huis sien staan het wat vir hom gesê het. Stuur iemand na Joppe toe en laat vir Simon daar haal wat ook Petrus genoem word. Hy het 'n boodskap vir jou waardeur jy gered sal word, jy en jou hele huisgesin. Skaars het ek begin praat of die Heilige Gees kom op hulle net soos op ons in die begin. Toe dink ek aan die woorde wat die Here gesê het. Johannes het wel met water gedoop, maar julle sal met die Heilige Gees gedoop word. Hulle het net soos ons in die Here Jesus Christus geglo. En God het aan hulle ook dieselfde gawe as aan ons gegee. Wie was ek dan om God te probeer verhinder?
Toe die gelowiges dit hoor, was hulle tevrede. Hulle het God geprys en gesê, God het selfs mense wat nie Jode is nie tot inkeer gebring om aan hulle die lewe te gee. En dan amper die laaste woorde in die Bybel in Openbaring 22 vers 17 lees ons, die Gees en die Bruid sê, kom. En elkeen wat het hoor moet sê, kom. En elkeen wat dors het moet kom, elkeen wat die water van die lewe wil hê, moet het kom kry, verniet. Geliefdes, water is lewe. Ons weet het. As jy deur 'n dor Karoo ry en jy sien 'n groen streep, dan weet jy, daar is 'n spruit wat lewe gee. Kyk maar net oor die wêreld langs die Oranje rivier ontwikkel, wat eintlik Suid-Afrika se droë deel is. Hier in die noorde het ons ook die laaste ruk droogte gehad. En die Here het vir ons kom reën gee. En reën is lewe. En ons verstaan die Here se prediking beter wanneer ons 'n konkrete saak het om aan te dink of aan vas te hou. En Jesus gebruik in sy bediening baie konkrete beelde. En so leer hy vir ons sy waarhede. Hy sê vir die mense, kyk na die mossies, kyk na die voëls van die hemel. Hulle werk nie. Tog versorg julle Vader hulle. Kyk na die lelies in die veld. Hulle is beter geklee as wat Salomo in al sy pracht en praal was. As Jesus stap en sien hy sout, en sê vir die mense, kyk hier die sout, julle moet so wees. En die mense het dadelik geweet, hoe werk sout? Hy wys vir die mense, 'n herder, en dalk hoe draai, 'n lam aan sy bors. En dan sê hy, ek is die goeie herder. Hy sien die saaier wat loop en saai. En dan sê hy, ek is die saaier van die woord. En die gedeelte wat ons hier saam lees in Johannes 7, begin by die Hittefees. Die Hittefees was 'n dankbaarheidsfees wat die volk herinner het aan hoe die Here hulle versorg het tydens die woestynreis. Maar het was tegelijkertijd ook 'n oesfees. En Israel het dieselfde as ons beleef, hulle het eintlik net een groot rivier en dis die Jordaan rivier. En dis hulle lewensaar. Baie aktiwiteite bestaan rondom die Jordaan, sodat daar kos geproduseer kan word. En daarom is Jesus op die sewende dag op die hoogtepunt van die Sukkotfees of die Hittefees uitroep, kom, ek is, dan verstaan die mense. Hulle hoor wat Jesus sê, want hulle hoor God se genade. Want Jesus kom bind die Hittefees aan die Heilige Gees. Want by die Hittefees het die hoëpriester met 'n goue kan van die Siloam fontein of bron af na die tempel toe gestap en om die altaar geloop en dan water oor hierdie altaar gegooi en aan die ander kant is daar wyn uitgegooi. En mense het die hele Jerusalem vol gekamp. Hulle het vir hulle skerms gemaak van blare, van takke. Daarom is daar van die Hittefees gepraat. Selfs op die tempelterrein was daar hitte gewees. En daar is fees gevier. Die Here het versorg. Die Here het gesorg. Want tydens die woestynreis het die volk ons gekla. In verlede week het ons gehoor hoe die Here vir hulle brood gegee het, manna gegee het. En dan sê Jesus, ek is die brood van die lewe. Maar die Here het by geleentheid ook 'n rots geopen om vir hulle water te gee. En hierdie fees vat hulle terug na die water van die lewe. Jesus begin sy bediening deur 'n wonder te doen op 'n bruilof waar hy water in wyn verander.
Die hittefees het die karakter gedra van vrugbaarheid. Anders as die kananitiese goede Baal en die Astarte, het die Heere die reen gegee. Het die Heere die voorspoed gegee. En dan, as Jezus opstaan en hy sê, as iemand dors het, moet hy na my toe kom en drink. In Johannes 4 het Jezus een gesprek bij een put met een Samaritaanse vrouw. En alreeds daar sê hy vir hierdie vrouw, iemand wat van my water drink, sal self een fontein word waar hy die water sal opborrel. En Johannes wat 50, 60 jaar na hierdie gebeure sy evangelie skryf, laat ons hoor, wanneer Jezus hier die woorde sê, dan sê hy, dit omdat die gees nog nie uitgestort was nie, omdat hy nog nie verheerlik was nie. Met ander woorde, hy het nog nie gesterf, opgestaan en opgevaar naar die hemel nie, want dit is sy verheerliking. Maar hier die woord, as iemand dors het, laat hom na my te kom en drink. Kom mense, kom drink. Want dis wat Openbaring sê. Sê vir ander, kom nadat jy self tot by Jezus gekom het om te drink. Want Jezus gee vir ons die verkoeking vir elke dag. Hy gee die vrugdrank. Want Israel het die geestelike droë tyd beleef vir die ballingskap. Hy was afgesny en baie het afvallig geword. En daarom moet ons onsself herinner. Die eredienst, die Here het nie weggegaan. Ons is in 'n tyd van inperking, ons beleef 'n pandemie. Maar ons glo binnenkort sal ons weer saam in eredienst kan wees. Maar ons moet almekaar bly drink van die water van die lewe. Want wat doen die Heilige Gees? Dit is wat die Here ons hier leer. Die Heilige Gees maak ons dors, sodat ons naar die regte adres toe kan gaan, dat ons by die regte bron kan uitkom. Die Gees laat ons verlang naar dit wat beter is, want die Gees laat ons besef hoe groot ons nood is. Hoeveel behoefte ons aan die Here het. Want smag jy nie elke dag na iets wat beter is nie, geestelik beter is nie. Want jy mag jouself nie tevrede stel met oppervlakkighede terwyl daar baie dieper betekenis en sinvolheid in hierdie lewe is nie. Die Here kom sê vir ons, daar is oorvloed by my. Die Gees is oorvloedig, beskikbaar. Petrus se gesig verduidelik vandag weer van ons hoe dors die mensdom is. Dat die Here Gees gee aan sogenaamde heidene, die nie Jode. En die Here het hulle dors geles. Deur Christus, in Christus, deur die Gees. En daarom moet ons bid dat die Gees ons ook vandag sal lei, want die Gees laat ons sê, Here, het ek reg gehoor, want ek is baie keer ongehoorsaam. Bevestig vir my u woord, sodat die Gees vir my kan sê, ek is dors. Jy moet kom drink. God se water kom drink. Want is die Gees wat ons help om elke dag sinvol met ons Here om te gaan. Nou, ons kan beplan. Ons kan vooruit probeer sien. Maar uiteindelik is het God se wil wat geskied. Want die lewe is nie vanselfsprekend nie. Dit is 'n gawe uit God se hand.
En daarom moet ons versigtig wees om ons ore nie uit te leen vir ander stemme nie. Want baie keer doen mense om te wys dat hulle oopkop is, maar as dit 'n verkeerde stem wat met hulle praat. Moenie by onbekende en onbetroubare bronne gaan drink nie. Baie keer is die vlak water troebel omdat dit baie vlak is. En daarom roep die Here deur die Gees, kom. Kom na my toe almal wat dors het. Die Gees wat trek. Want geliefdes, wat doen die Heilige Gees? Die Heilige Gees het die wedergeboorte in my gewerk. En die eerste vrug van die wedergeboorte is geloof. Want dis deur die geloof dat ons kan antwoord op die roepstem van die Heilige Gees. Geloof laat my met my klein, swak mensehandjies vasgryp aan die Here. Maar wanneer die Gees die geloof in my werk, dan vat ek met God se hande, geloofshande, is goddelike hande, want geloof word deur God self gewerk, en dan hou ek deur die geloof aan die almagtige Skepper vas. En geloof maak dat dit 'n onverbreekbare band is. As ek opreg glo, kan niks my van God skei nie. So roep die apostel Paulus dit in Romeine. Niks, nie hoogte, diepte, naaktheid, honger, gevaar of swaard, niks kan my van God se liefde skei nie. En daarom, ek hou met geloofshande in voorspoed en in teëspoed aan die Here vas. Want geloof laat my met nuwe oë kyk, sodat ek die Here se genade elke dag kan raak sien. Ek weet, daar is mense wat baie swaar kry. Mense het werk verloor, inkomste verloor, omdat daar nou 'n pandemie aan die gang is. Maar daar is elke dag genade. Daar is elke dag 'n fontein wat loop, wat water gee. Geloof is om altyd te vertrou, onvoorwaardelik te vertrou, soos Jesus sy Vader vertrou het. Daarom kan hy sê, in u hande gee ek my gees oor. In wie se hande is u vandag? Want Jesus sê, met die een wat glo, hoor mooi, is soos die skrif sê, strome lewende water sal uit sy binneste vloei. Geloof, water, gees. 'N persoon wat verkoop geraak het van die lewende water, word weer water verander. Want die Gees maak my vrymoedig om te vertel. Die Gees maak my 'n kanaal van water wat na ander toe gaan. Daar waar die water uitmond in liefde en omgee, gebeur daar verandering. Daar begin die wêreld anders lyk. As dit baie dor was en droog was en dit reën. 4-5 dae dan herken jy nie meer daai selfde plek nie. Dan lyk alles anders. Dis wat die Here met ons gedoen het. Ons was van nature haters van God en van mekaar. En die Here het ons anders gemaak. Die Here het vir ons sy liefde gegee. En nou sê die Gees, jy is 'n kanaal van God se liefde en God se genade moet in oorvloed deur jou vloei na ander toe, sodat jy lewe vir hulle kan bring. Riviere, as dit baie reën, oorspoel hulle walle. Ons het elke dag die stroom van die Heilige Gees, ons moet elke dag oorloop, want ons is en bly steeds 'n missionale kerk. 'N sendingkerk. Ons word gestuur. Elke keer as jy met ander mense in aanraking kom, is jy 'n gestuurde van Jesus Christus presies daar waar jy is. Die Here het gesê, gaan deur Judea, Samaria, na die eindes van die wêreld toe. Dit het nie verander nie. Ons is in 'n tyd van 'n pandemie, ons verkeer in moeilike tye,
maar die werk het nie opgehou nie. Die opdrag is nie gekanselleer nie. Ek en jy bly deel van die opdrag van die Here om na die nasies toe te gaan. Want hierdie genade moet uitkring van ons af. Kom, hoor, om hierdie water vir ander te gee. Want ons trooster, Jesus Christus, gee vir ons die Heilige Gees om ander mee te gaan troos. Want wat doen die Heilige Gees? Die Gees neem ons van selfgerigtheid, selfsugtigheid en selfbejammering om in liefde na ander om te sien. Na ander mense te kyk. Die Gees beweeg ons weg van ons vertroue op onsself wat swakheid is, na geesteskrag en oorvloed. Die Gees bevry ons van vasgewikkel deur die sonde, na bevryding en lig in sy teenwoordigheid. Die Gees neem ons van vrees, na vertroue en verwondering oor ons wonderbare versoening. Die Gees maak ons los van isolasie en draai ons om sodat ons vir mekaar kan bid. Geliefdes, wat is ons werk in hierdie tyd? Hoe moet ons doen in hierdie tyd? Die Here sê, bid vir mekaar. Ek ken nou nie almal in die gemeente nie, maar ek ken tog mense. Mense wat buiten die gemeente, almal wat nodig het, om die Here te hoor. Ons mag nie die opdrag van die Here ignoreer nie. Die Gees en die bruidegom roep, kom, sodat jy vir ander kan sê, kom, prys die Here, dat ons hierdie woorde het, dat ons met hierdie woorde van lewe na ander toe kan gaan om aan hulle lewe te verkondig. En ons opdrag is bring in 'n dor en dorstige wêreld geestelike lewe. Mag die Here ons lei, mag die Here ons diensbaar maak in sy koninkryk, sodat strome lewende water van ons af uit kan gaan na die wêreld. Amen. Kom ons dank die Here saam. Ons Vader, ons dankie, dat U ons geroep het, dat U aan ons gawes gegee het, gawes van die Gees, sodat ons met liefde ook na mekaar toe mag leef. Ons bid, Here, U seën op elkeen wat hierdie woord hoor, elke kind wat voor U buig, sodat ons allemaal kanale van lewende water vir mekaar sal wees, dat U nuwe lewe sal bring waar daar hardheid en verstardheid is, waar daar hardnekkigheid is om in sonde te volhard. Dankie Vader dat U ons versoen het met U self deur ons Here Jesus Christus. En ons weet daar is geen ander pad nie, daar is net een pad van redding en ons dankie daarvoor dat ons weet die almagtige God het ons geroep, het ons aan hom vasgemaak. Ons bid dat U met elke huis in ons gemeente sal wees, met elke lidmaat, en dat U krag sal gee waar haar swakheid is, geesteswakheid. Maar Here, ook waar haar nood is, geestelike en finansiële nood, dat U daar ook sal voorsien. En dat U ons sal gebruik as die instrumente om mekaar by te staan en te versterk. Draai U ons elke dag deur hierdie week. En Here, versterk ons in ons geloof, sodat ons met geloofshande aan U sal vashou. Verhoor ons dan nou uit genade, in die naam van ons ewige koning, ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sing nou ten slotte saam, Psalm 105 vers 22. In 23.
Broers en susters, die Here roep ons, kom. Kom ons gaan hierdie week in, ook met sy seën. Die Here seën jou en behoed jou. Die Here laat sy aangesig oor jou skyn en is jou genadig. Die Here verhef sy aangesig oor jou en gee aan jou sy vrede. Amen.